Hallo, welkom bij Vaskap. Ons hengel vandag bykie by Wemmerpan, hier in die hartjie van Johannesburg. En die rede hoekom ons hier hengel vandag, ons wil bykie spesie hengel doen. Ons gaan specifiek kyk of ons een groot graskarp kan vang. Maar enig iets wat buit vandag gaan ons vang. Die stokke is klaar in die water. Ons gaan later vir julle wys wat ons opgeaas het, hoe ons oppaas. En vandag gaan ons bykie concentreer op eindgerei vir spesie hengel. Ons baie ouens al buiten wat nie verstaan hoekom hulle nie groot vis kan vang nie, en ons gaan vir julle wys hoekom, want jy kan eenvoudig nie hierdie groot visse vang met ligte gerei nie. En alhoewel ek het op een stadium ook gedink, man, ek kan enig iets vang met 5 pond lijn, het werk nie so nie. Saam my vandag op die program, Brandon Fraser, hy is die ookie op die Vaskap video waar hy massive graskarp gevang het, en Anthony, hy het besigheid hier by Wemmerpan, en ons gaan vandag bykie hulle kennis tap. Hulle is twee, hoe sê die Engelsman, resident hengelaars, wat Wemmerpan baie, baie goed ken. Hulle ken Wemmerpan, soos wat ek die Valdam ken, en hopelijk gaan hulle ons op een vis het. Brandon, welkom in die program, hy is een Engelsman, so ons gaan so'n bykie met hom Engels praat. Anthony, welkom. Ek gaan bykie vandag vir hulle gebruik om vir julle te leer van meer van spesie hengel. Hulle gaan vir my leer en vir my wys hoe jy spesifiek jy Wemmerpan hengel, want Wemmerpan het een spesifieke manier hoe jy om hengel. Dit is nie soos ander damme nie. Maar kom keier lekker saam, ek hoop julle geniet die program. Kom ons wacht vir haar eerste byt. Een van die belangrikste goed wanneer het by spesie hengel kom is om een oordentlike spesie hengel setup te hê, soos vir die Engelsman sê. Nou, ek sê by Anthony, Anthony, vat ons gebykie door jou waarmee jy hengel en waarmee jy gemakkelijk is. Ok, basis, ek begin by stokke. Die stokke het ek die Shimano Beastmasters 3.5 pond stokke. Is die 13 voeters? Dit is die 13 voeters, ja. Dit is lekker vir spesie hengel. Obviously het dit die lekker backbone. Hy lekker vir die boot en lekker vir casting. Vir casting is een baie goeie allrounder stok. So ja, dit is definitief een baie goeie investment. Dan het ek die Shimano LC's, die groot spoel. Wat ook baie goeders is, dit is een goeie allrounder. Ek kan om by local damme fish, ek kan groot damme fish. Dit vat lekker baie lijn. Vat baie lijn, baie lijn. So dit maak het een wenner allround om obviously as jy groot damme fish kan, die groot water fish. Kleiner damme kan die fish. So ja, dit is een lekker ding ook. En het ek die Neek Evolution pod. Dit is een buitenlandse maatskapie wat die pod bouw en goeders wat ons ingebring het. Dit is ook baie lekker vir spesie hengel. Het gee een groot variety op die buzzbars, vol raad buzzbars. Ek kan twee raad fish, ek kan 5 raad fish met jou maker raad in die middel. So ja, dit is een lekker oorraad. Dit is awesome, ja. Maar wat ek van hierdie pad zou, ek het nou die blauwe ene ken, he. Jy het nou die camo ene. So, en jou net nou die dubbelbar, maar hierdie enkelbar, maar hierdie goed sal werken. Is net awesome. Dit is net helemaal ander klas. Ja. Dalkum alarms en volg swingers, dit maak hier erg saak wat jy op daai eind het nie. Dit is net iets wat werk. Dit is iets wat werk. Hopelijk het ons een van die daai iets wat daarmee kan op het eind. Maar awesome, dit is lekker om dit te hee. Dit is lekker om daarna te kyk en dit is lekker om het te gebruik. Kom ons gaan kyk bykie na Brandon se. Die tweede setup waarna ons gaan kyk is Brandon se. Nou, ons net twee ouds wat sikke katrolle het, Brandon. Tell us what you've got here. I've got the Shimano XTD, the new range. It's not launched yet in South Africa. We've got the 14,000. Why do you prefer them? It's got a super slow oscillation. Got a deep spool. I've got 1,200 meters of 832 Suffix braid on here. So I'm not restricted. I can fish as far out as I want, as close in as I want. It's perfect for casting, perfect for using the boat. Super light. Super light. Slow oscillation means perfect line lay every time. That's it. So Shimano machines. Yeah, there we go. Yeah. And the color is awesome. I like the matte black, not too shiny. Got a bit of a shiny spool, but that's it. Yeah, you're right.
Rods, I've got the Shimano Tribals, the Velocity, 13 foot, 3.5 test curve. Also, all-rounder rod, perfect for casting, perfect for boating. Yeah, it's got a nice finish to it. I've got the 50 mm butt rings on them. Personal preference, it looks crappy to me. Your alarm setup, you've got the Fox? Fox MX Plus, Microns, entry level, with the Fox swingers, Fox snare gears. Simple setup, simple, nice and compact. Your pod? Solar Euro pod. Alright. Stainless steel, keep it easy to keep clean, compact, can fish anywhere I want to, as low as I want to, as high as I want to. Yeah. Awesome. Like a little setup. You don't need the big stuff to fish big. You can have, if you have quality equipment, you can fish anywhere with it. So yeah, really, really nice. Hopefully we get a bite soon. Okay, like a feather salmon. Ons eerste vis is aan hierso. Op die rechterkant. Ons staan nou net in gesels. Wat hier by Wemmerpan gebeur, die visse sirkel die dam. En ons praat net, gister het hulle lekker visie gevang. Die vis het van die rechterkant af inbeweeg. En ons glo dis skolevis wat deur beweeg. En sit nie baie voer af en so, hulle beweeg deur, kry 'n byt of twee. Jy wag 2 ure en dan kry weer 'n byt. Dis maar kabel. Ooh, is hy in die kabel in? Hier's 'n rooi klap aan ons linkerkant nou. Hulle het kabels in die dam vir om dat hulle kan reguit roei, dis al wat ek kan dink. Kan nie dink dat daar ander redes hoekom daar kabels is nie. En ons vis teen die kabels is ook 'n patrollieroute vir die vis. Nou as jy nie dadelik op jou stok is nie, dan partymal gaan hulle deur daai kabel en jy verloor baie vis daar, maar jy vang ook baie vis daar. Lyk of Anthony hom weggekry het. Kom ons hoop dis een van daai lang torpedo karpe. In my hand 'n tipiese spesies skep net. Nou, baie van julle het dit al gesien, maar vir die wat het nog nie gesien het nie, daar is 'n rede hoekom hy so groot is. As jy 'n graskarp vang van 1.5 meter of 'n karp oor 20 kilos, dan het jy so net nodig. Baie features in hierdie net, sy arms kan uithaal, kan dit oprol nadat jy die vis geskep het. Sy lekker sagte materiaal, hy kan nie die vis seer maak nie en lekker lang handvatsel. Baie lig, awesome karphengel toe. En as jy wil groot vis vang, by 'n plek soos hierdie, dan het jy een van hierdie nodig. Vis kom nou redelik vinnig nader. Ons gaan nou sien wat dit is. Die water is baie skoon. Brandon sê daar is 'n karp. En dis 'n mooi vis. Dis regtig 'n mooi vis. Beautiful. Beautiful. Een van die belangrike dinge van hierdie nette is wanneer jy 'n vis skep, nie die net te probeer optel nie. Die net raak redelik swaar as jy in die water gaan. Jy het 'n groot vis in die net, so jy gaan nie net breek. Tel hom op, trek hom na jou toe. As jy hom na jou toe trek, gaan die vis na die onderkant van die net toe en jy het hom onder beheer. Wat jy dan doen, dan haal jy die arms af, rol dit op en dan draai ons hom. Ons gaan nou vir julle wys om dit te doen. Maar kyk eers bietjie hoe lyk hierdie visie. Wat jy doen met hierdie net, jy druk jou arm hier in, dan haal jy die arms uit, en dan moet jy net sorg dat die vis mooi lê binne in die net. Asai. Hier rol hom. Sagies op. Maak seker, alles is reg daar, asai. En dan draai ons vir hom na die weegmat toe. Kom, ons gaan wys julle hoe lyk hy. Kom ons kyk hoe lyk hy hoekalt.
is iets wat baie belangrik is vir speesjengelaars. Dat is hulle paar keer gevang, nie? Definitief. Dit is mooi gehaak. Asai. Wat een vis, bro. Ons gaan gauw die vis weeg. Die weegproces gebeur redelijk vinnig, want ons wil hem niet te lang in die water uit heen nie. Wat ons hier so het is een weisling. Die skaal is klaar gezero met die weisling. So, al wat ons nou gaan doen, is om hem gauw op die skaal te haak daar so. As hy bra. Doe de anders. Hoeveel? 8 kilo vis. Nou, vir die van julle wat dink dis 'n groot vis vir 8 kilos, dis hoe 8 kilo vis lyk. As baie ouens wat sal sê daai vis is 12 of 13 kilos, hy is net so onder die 20 pond en dan word dit sommer 'n 16 kilogram vis, is net 'n 8 kilo vis. Hoopelik gaan ons daai grootes vang. Ons gaan gou 'n foto of twee neem en 'n videoklip maak vir Facebook. Kom kuier lekker saam ons. In my hand het ek bietjie medisyne vir die vis en dis deel van kaapkeer wanneer ons speesjengel doen. Is maar net om enige bakterieë en goedjies te verhoed, dat sy mond infeksie kry. Ons het nou so 'n paar druppels al opgesit, Anthony smeer het net bietjie in. En vir al hierdie groot visse, ons kyk baie mooi na hulle en dis wat ek hou van speesjengel. Al is dit nie 'n groot vis nie, elke vis is vir ons 'n mooi vis en elke vis is ewe belangrik. Ons gaan hom terugsit, kom ons kyk hoe swem hy weg. Ons is daar achter in die skare weer en ons wacht vir 'n byt en ons is baie rustig en in 1 sekonde is ons harte van 0 na 120 toe. Brennen en Engel, wat ons noem locked up, is om die visse weg te hou van die kabel af, so daar is geen speling op die vis kan nie met die katrol loop. Al ek hoor hy alarm, hy maak so 1 piep en die volgende om toe trek sy stok amper in die water in. En ons is besig om die vis nader te bring. Ek het die stok vir hom uitgehaal en gou besig net om te kyk, laat ons nie die ander lyne haak nie, daar het ons 'n ander lyne. Kom ons kyk, wat is hierdie? Is under that one, Brian? Just keep it low. Ek gaan net gou hier agter help. Was net lank. Kyk hierdie sap. Check this one behind him as well. Okay. Hier is waar vir ons wemmerpan toe kom. Hier is precies waarvoor ons wemmerpan toe kom. Man, oh man. Okay, release. Keep slack line. Well done, boot. Kom kyk 'n bietjie hierso. Hier is die rede hoekom ek wemmerpan toe kom en hoekom ek vandag 2 experts op die dam gebruik. Hierdie visse kom nie elke dag aan nie en hulle kom nie elke dag op kamera aan nie. Hierdie is 'n vis van 'n leeftyd vir baie mense. Hoe dit gebeur hier by wemmerpan? Elke 2 ure kry jy 'n byt. Dit begin gewoonlik regs, dan migreer die stokke links. So as dit so bly, is my pot volgende. Hoopelik vang ek ook een van hierdie oukies en bly die kleintjies weg. Ons gaan hom nou op die mat sit en dan vir julle wys presies hoe lyk hy en dan gaan ons hom vir julle weeg ook. Spesiale manier om hom te hanteer, is nie 'n gewone vis nie. In die weisling, binne in die net, soos julle kan sien. Ons doen alles in ons vermoë om hierdie vis oordentlik te bewaar, oordentlik te hanteer en dit is hoekom hulle so groot word in plekke soos hierdie. Jy kan nie hiernatoe kom met gewone gery nie. Jy moet spesie gery hê, jy moet reg opreek. Doen die goedjies soos wat ons het hier op die program doen. En jy sal definitief sukses hê. As jy dit nie so doen nie,
gaan jy nie eens weet jy het so groot een aangehaad nie. Hierdie vis gaan definitief oor die 50 pond weeg. As gister sin soveel geweeg het, dan gaan hierdie ene, ek skat hier 54-55 weeg. Ons gaan hom nou weeg vir julle. £54, wat is die kilo's daar? 24.8 kilogram, nie pond nie. Geef ons £54, what a fish. Ons gaan gauw foto's neem. Die dingetjes doen wat ons moet doen met hom, om veilig terugkry. Kom keir lekker saam ons. Hierdie is een massieve vis. Brennan se grootste graskarp tot op datum was 54 pond dood. Hierdie een is 54 pond 8 onse. Dit is een PB vir hom. Grootste vis amtelik op vaskap. Grootste karp amtelik op vaskap. En wow, what a pleasure. Nie makkelijk om hom te hanteer nie. Ons gaan hom nie vir julle vir een hele tyd kan ophou nie. Ons gaan vinnig foto's neem. En well done, Brennan. On that sweet corn tiger? Yes. Daar is hy, Sweet Corn Tiger. Julle hoef nie eers te wonder wat so Sweet Corn Tiger het was nie. Ons gaan nou vir julle wys as ons opas presies hoe dit gedoen is. Vir die kykers daar by die huis, kyk hoe groot is hierdie vis se stert, dubbel my handgrootte. Hierdie is 'n Taubo masjien. Kom ons sit hom terug. Net so lekker soos wat dit is om hulle te vang, is dit om hulle veilig terug te sit. En vir al hierdie machine, ons noem hulle Wimmerpan Submarines. Vat ons tyd met hom. Alles wat ons gebruik, behalwe die hoek, word gebruik om hierdie vis te beskerm. Sy slijmlaag te beskerm, die vis as 'n geheel te beskerm, die matte waarop ons het sit. Ons hanteer dit altyd met natte hande. Dit is vir ons as spesiehengelaars verskriklik belangrik. Hierdie oukie gaan nou afswem. Vat so rukkie. Hoe groter hulle is, hoe meer moeite moet jy met hulle doen. Waar begin hy nou skop? Bye bye. Brennan's hoek as hierso is 'n single sweet corn tiger, wat hy net in die Coniflex sweet corn ingelê het. En met 'n Kaidi reek. En dan het hy een zippie 50 pond, it's 50 pound, hey? 50 pound zippie fluorocarbon leader met een klein stukkie braid vooraan en dan op een baltriek. Dit is so eenvoudig soos dit, een handvol tigers en saam wat met bykie hempzaad gemeng is, dis wat in die water gaan, hy sit sy as af, gooi handvol daar oor, niks meer is dit nie, hy het net tonvoer nodig om vis soos daar te vang nie, daar is een mythe. En hy gaan hom nou weer uitvat, hopelijk vang ons nog so vis. Basically we're gonna go drop a line now, just had a fish. We're on our way to the middle of the dam. There's a couple of cables running through there. The canoeists use it to race up and down. We use it as a feature. The fish are always in the cables because it's like a safe haven for them. They feel safe in the cables, so we try to get to as close to them as possible. So I'm going to just redrop this line. Hopefully we can get another fish quickly. Okay, we've just reached the point where we're going to fish at. We're fishing right in front of this ball. I'm going to show you guys how I drop my line here. What I do is I open my spool, my bell arm, slowly drop the rig down. Once on the bottom, just leave the line so I don't hook it. Just take a handful of feed, just throw it over. That's it. On the way back, just keep my finger slightly on the spool like this to keep tension, so I don't get a big bow in my line. Also make sure that my line is 100% straight, and every time I pick up a fish, I'll have immediate bite indication.
spasie wat ons hier bij Wemmerpan gebruik. Hier is een geskilde tigerkie wat ons gekook het en om in die sweetcorn ingeleed. Dan raak hy so lekker oranje kleur. De klein sponsiekie op sy kop, en die sponsie draai hem net recht op, en hy gee hom lekker beweging. Dan sal julle sien, ek het nie een tubing of iets op my hoek nie. Die lengte van die haar is eindelijk baie kort as hy recht op staan in die water. En die vis suig die asie in, en dan die hoek gaan automatisch saam met hom in sy bek in, en hy kry nie sommer die hoek uitgespoeg nie. Ons noem het 'n kei direk. Nou die lengte van my hoeklijntjie is so 25 cm, dit is een sachte hoeklijn, sachte materiaal, so die vis suig van baie, baie makkelijk in. Dan hengel ons met 'n 6 ons, wat ons noem 'n gripper sinker, en hoekom ons so zwaar sinker hengel? As ons hom daar neergesit het, wil ons die lijn baie stijf trek, en as die vis hierdie sinker skuif, dan vang hy homself. So dit is een van die goedjies van speesiehengel, wat die slim man hier aan Engeland uitgefigure het. Hulle laat die vis homself vang, en natuurlijk val die sinker af, as hy vis wegtrek en hardloop. En as hy sinker afval, dan kom die vis op, en ons kan hom oor al die obstakels en oor al die watergas en boomstompe, kan ons hom uittrek, en dan land ons hom elke keer. As jy wil speesiehengel, moet jy hierdie kan verstaan, gaan kyk bietjie op die internet, kyk bietjie na Boltriek, na die werking van dit, en dis waarmee ons hengel vandag. Ek het ongelukkig nie 'n graskarp aan nie, dis 'n gewone karp, en hy is ook nou nie so groot nie, ek skat hom seker so 4-5 kilo's, so ons gaan hom maar net land, dis 'n resultaat. Daar is my visie, nie wat ek wil heen nie, maar hier op die linkerkant is die water bietjie vlakker en ek dink het gaan nou warmer word daar. So kom ons sit die stokkie terug, Bran, you can put that one back, seker so, wat, 4 kilo's? Ja, put it back, let it go. Want soggens langs die water op die lijne dans, dan gaan ek vis vang alleen. Bye bye. Ons het in die einde van die lekker dag sy hengel gekom hier by Wemmerpan. Brandon het regtig 'n mooi vis gevang, 54 pond, nuwe PB vorm, how did it feel? It was awesome, long time coming, worked hard for it, finally paid off. Lekker. Yesterday you gave your PB away? I gave it away, you got it today, yes. 2 visse en 2 dae oor 54 pond, is awesome. Anthony, jy het ook daarom 'n lekker visie gevang? Een kleinkie by jou standaard. Ja, daarom een vis. Maar dis een vis, wat tel, ek het die babiekie gevang. Ons huil hier daar oor, dit was lekker, en ek dink ons het vir julle daar buiten iets geleer. As julle wil iets weet van speesiehengel, ons gaan vanaf elke jaar ons speesiehengel seminar hier by Wemmerpan. Anthony het 'n besigheid hierso, so lekker restaurantjie, en hy hardloop ook die Wemmerpan Specimen Camp. Julle gaan bietjie guiding doen in die nabye toekoms. Jy het 'n Facebook plat? Ja, seker. So gaan kyk op Facebook, Wemmerpan Specimen Camp. Kyk bietjie daar, vra bietjie van vra. Obviously sal daar kostes betrokke by wees, maar vra vir hom en hy sal jou help. Kom hier naartoe, laat die ouens jou reg leer van die begin af. Hier is nie papgooi nie en ek is 'n papgooier, ek sê papgooi met baie respect. Ek moes ook leer van die begin af. En toe ek jy goed begin reg doen, toe begin die resultaat te kom. Volgende donderdag aan, selfe tyd, selfe plek. Dankie dat julle saamgekuier het, ons sien julle weer. Weg van die wal by die gejaag na wind, dis by die huis my kind. Dis nie ek en my sonskyn, langs die water.